As daar nou een ding is wat die slegste naam het, is dit nou kasterolie. Hoe ons almal hom onthou in ons jong dae. Jy moes voor die agterdeur kom staan en jou ma moet 'n lepel dat jy kasterolie kan drink. Maar sy wonderwerk is eintlik pynverligtend. Nie om hom te drink nie. Jy kry vir jou kasterolie en jy kry vir jou flennie-lappe. In die ou dae het 'n mens nog medicinal flannel gekry of medisinale flennie, soos die mense gesê het. Dan sit jy 'n kasterolie in 'n koppie en jy sit die koppie in 'n bak warm water dat hy lou is en dan maak jy so 'n klein riviertjie van die kasterolie en jy sit hom om 'n pynplek. Of dit nou jou rug is, of dit nou jou maag is, of dit nou jou nek is, of dit nou jou elmboog is, kan jy vir jou met 'n kasterolie lap in een nag van al jou skete verlaat en verlos. En sout. O, sout is die wonderlikste mineraal wat jy kan kry. En oom Johannes het my so geleer, soggens as jy opstaan, voor jy nog enige ding gedoen het, het hy so 'n paar growwe soutkorrels in sy mond gegooi en sy mond uitgespoel met sout. En sommer so deur die dag kry ek myself daar by die soutpot draai en ek spoel my mond sommer net so lekker in sout. En wie ek is net so bitterlik bly. Ek is nie bang vir spinnekoppe nie. My klein wit huisie daaronder is vol spinnerakke. So ek het nou al baie nodig gehad om my te dokter as 'n spinnekop my byt. So as jy nou gebyt raak deur 'n spinnekop, dan sny jy nou 'n tamatie deur, sit hom vleiskant onder op die bytplek en bind hom vas met 'n lappie. En so loop jy dan vir so 2, 3 ure. Haal hom af en sit die ander deel van die tamatie daarop. En as dit 'n gifding is wat jou gebyt het, wat maak dat jy 'n gat inval, gaan keer dat jy die gat inval, of as jy 'n gat inval, dat jy nie so 'n groot gat inval nie. Maar weer eens mense, ons moet ons verstand gebruik. As jy nou die tamatie 'n dag of 2 of 3 gebruik het en jy sien en jy lyk my jong, die ding lyk dan nou nie vir my lekker nie. Gaan na die wit jas toe, dat hy vir jou iets gee. 'n Boereraad kan jou 'n end weghelp, maar dan moet jy jou verstand ook bysit.